eens 'n sirkeltjie kry julle asseblief. Wie weet dit nie, maar. Aan die kant Enig, ons maak soms so. Okay, fancy, né? Wat gaan ons vandag doen? Sou dit simpel. Kijk hoe lyk ek nou. Kyk wat in 'n blazer. Kyk wat in 'n blazer. Dit is goedjie. Sien, is alweer in die bos. Lekker Groenkloof vanoggend. Bietjie meer tegnies as al die ander hikes. So ons is nou maar eers 'n kilometer in die klim en klouter. Is bietjie besig, maar is nog steeds lekker. Dus laat maar die groot groepe verbygaan. Ja. So. Stap saam. Ek wys julle die roete. En ja. Dit is 'n lieflike oggend. Vandag is weer 'n nuwe challenge met al die klimmery. Is nie plat nie. So vanaand gaan my bobene 'n bietjie stywer wees as normaalweg. Want dit is wat ons sterk maak. Maar ek moet sê die paadjie is mooi gemerk. Dit is die voetspore wat ons volg, die geel roete. Hoe voel julle? Hoe stap sterk? Goed, ons wil goed. Lekker. Kan nog gaan. Mooi. Lekker. Ek is glad nie moeg nie. Dis dit. Hoe voel julle? Sterk. Goed. Is dit koud? Nee, is lekker warm. Dit lyk nie of jy gestap het nie. Almal sê dit altyd vir my. Jy lyk vies. Ter ons kom ook in die kraal. Las hy? Die pys is goed. Ja, As hy- goeie pys. Bietjie makliker as die minder mense is. Ek is nog bietjie
selfbewus om so te praat. En dan sê hulle ek moet Engels praat. Dit sal kom. Ja, jy kan sien. Ons is nou so oor die 2 kilos en die baadjies is al uitgetrek. Hier is so briesiekie, maar hy koel jou af. Die bou maar dit op. Maar ja, so lekker. Vra jy, wat is nou eintlik lekker om so te stap? Eerste ding is om in die veld te wees. En die klanke te hoor is anders as die normale klanke wat jy elke dag hoor. Die ouens wat agter 'n keyboard werk, vir rekenaar op die keyboard klap. Ouens wat in workshops werk. Hierso is dit die wind, die blare, en jy hoor hoe val die tekkies op die grond. En die bonus is natuurlik as jy wil het diere sien. Dit is so pas verby. Zebras. Het lyk of hulle gewoond is aan die mense. Maar anyway. Ja. Kom ons kyk wat daar die route. Soek ons groep. Soek jy lekker soek. Daai noks. Nokkie voor pijn of maar niet. Ai, kom maar op. Dit nou 'n nuwe ding daai aloe water. O ja, man. Maar dit is ook net ja, dis ook net lekker. Dis waar dit stop. Maar hou nie van daai stukkies. Hy kan jy alweer al stukkies. Dit is my weer die lekker deel. Ek sal dit nie. Ek koop vir my vandag.
kilos hoor. As dit so kalm windjie. Amper soos 'n aircon. So afkom. Ja. Dis glad nie moeilike roete nie. So ver. Net die begin. Jy stywe klim. Maar jy doen dit kort trekkies. En jy sê jou oë uit vir as jy klaar. Lekker. Mooi lê dit. Die klippe. Maak dit meer interessant om hier te loop. Bietjie moeiliker. Vir die wat meer ontfiks is as ek. Dit werk jou bobene. Ek raak fikse. Ek voel dit.
Die einde is daar. Ja. Die ding is daar. Dan ry jy gou nog 'n 30 km. Hoe stout is dit nie? En sê, net so het ons nou gekom aan die einde. Dis net hier onder. My gevoel is 'n bietjie moeiliker as moderate. Al hierdie klim en klouter. Maar ja, as jy dit rustig vat as 'n beginner, behoort jy dit ook te kan doen. Gaan 'n bietjie langer stap. Ja, anyway. So, volg ons op Facebook, Padrão Adventures. Gaan kyk ons video's, like het, share het. En subscribe. Kom stap saam. Tot weer ziens. Lekker julle. Wel dan julle. Stadium nie gedink ek gaan. Dis net so baie. Dis hulle galopet. Wag het hulle net eers verby. Pack the truck, roll out, crown on the map.